Johannes 15 vers 1 tot 8. Ek is die ware wingerdstok en my Vader is die boer. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af, maar elkeen wat vrugte dra, snoei hy reg sodat dit nog meer vrugte kan dra. Julle is al reeds reg gesnoei deur die woord wat ek vir julle gesê het. Julle moet in my bly en ek in julle. 'N loot kan nie uit sy eie vrugte dra as hy nie aan die wingerdstok bly nie en so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand nie in my bly nie, word hy weggegooi soos 'n loot en hy verdroog. Die mense maak sulke lote bymekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil hê en julle sal dit kry. My Vader word juis daardeur verheerlik dat julle baie vrugte dra en my disippels is. In Johannes 15, hier in die eerste gedeelte, gebruik Jesus die beeld van 'n druiweboer, 'n wingerdboer, en hy sê, God die Vader is die boer, hy is die wingerdstok, en ons is die lote wat uit hom groei. En dan sê hy, kry mens twee soorte lote, jy kry lote wat vrug dra, en jy kry lote wat nie vrug dra nie, en hy sê, die lote wat vrug dra, sal hy regsnoei deur sy woord, sodat ons nog meer vrug kan dra. Maar die lote wat aan hom is, wat nie vrug dra nie, word afgesny. Hulle word eenkant gegooi en hulle verbrand. Ek weet nie van jou nie, maar ek het nog nooit 'n druiwe loot sien druiwe dra as hy nie aan die wingerdstok vas is nie. Hy moet aan die wingerdstok vas wees sodat hy die voeding in die grond kan kry en sodat hy kan vrug dra. So moet ons ook aan Jesus en in Jesus geplant wees, sodat ons die vrug van die Gees kan dra in ons lewe. Jesus sê, ek is die wingerdstok, ons is die lote, ons moet in hom bly, dan sal ons baie vrugte dra. Kom ons vra vir Jesus om ons vandag te voed en ons vas te maak in hom, sodat ons vrug kan dra, want dit is waartoe God ons roep. Here, baie, baie dankie vir hierdie mooi beeld van 'n wingerdstok wat groei, van lote wat vrug dra. Here, ek wil graag 'n loot wees wat baie vrug dra. Ek wil 'n loot wees wat die vrug van die Gees in my lewe vertoon, sodat ander mense dit kan sien en sodat ander mense wat dit sien, U kan verheerlik daardeur. Vergewe my waar ek partykeer op my eie en in my eie krag probeer om vrug te dra. Ek weet ek kan nie. Ek weet ek het U nodig, Here Jesus. Daarom kom ek vandag na U toe. En daarom kom gee ek net weer my lewe vir U en sê, lei my asseblief, wees met my vandag. Gee vir my die vermoë om vrug te dra tot eer van U groot en wonderlike naam. Amen.